Big Daddy Page, dan is je Legacy, dan is je Legends, dan win je ProMania, dan vang je First, dan doen je allemaal goed. Wat doen je nou eigenlijk? Kijk, Werner, baie baie dankie dat je ons uitgenodigd hebt vanavond om bij je te komen kijken hier in je studio. Ja, kijk, ek is een beetje van al die. Al die brands, jy sal sien, my hengeltrui, sy kleren verander nooit nie, of verander die brand. Dit is alles deel van die Legends groep. Oe, is dit een blauwe bal of so? Nee, hy het rooi ook in en dit is vir die Lions al buiten. Maar nee, kijk, dit is alles deel van die Legends groep. Legends Pro Angling is ons retail kant. Dan het ons Legacy series wat die bar gedryf word. En dan het ons Big Daddy Bites. En hierdie maand het ons een speciale special, soos julle my al ken, daar by Legends Pro Angling. Elke maand doen ons iets speciaal vir julle. Hierdie maand is die Spot the Dot Sale. Vir hele maand lang gaan julle in die winkel en daar's kolletjies. Jy kan tot en met 50% afkry. So kom by die winkel uit. Dit is 'n baie baie lekker deal. So jy is eintlik die ou met die skerp potlood. Ja, ek doen baie van die bemarking, sosiale media en jy weet, ons probeer engel wat ons kan. Romano, baie dankie dat jy vir ons en vir ons kykers daar buitenkant altyd specials gee. Vanavond gee ons ook 'n klomp goedjies weg. Ek sien, jy is ongelooflik baie. Ons gaan nou daaroor gesels. Waarna kyk ons vanavond? Ons het vir julle 'n lekker line-up. We're looking at Jessica's Gems. You know how that is going. But tonight we've got something very special at Jessica's Gems. You're gonna look at that right at the end of Jessica's Gems. Ons gesels 'n bietjie met Spyker Kreer van die Namibiese kus. En 'n bietjie hoor wat doen ons met rots en strandhengel daar en kan ons hengel en sovoorts. Ons het 'n interessante gas. Hy is nie onbekend met wenners nie. Hy is een van die ouens wat altyd daar bo is in Performers Corner. Ons gesels met Josef. Dan het ons die afgelope naweek 'n baie lekker kliniek gehad by Dennekruin. Ons gee vir julle 'n bietjie highlights daarvan. En dan, voordat ek die wenners vir julle bekendstel van laasweek, wat allemaal hulle prysies gekry het met die komplimente van JKJ Express Courier, wil ek net vir al die seniors wat SA's toe gaan, die volgende paar dae, vir julle sê, baie sterkte. Jy weet, Romano, dit was 'n baie moeilike voorbereidingsjaar, met COVID en met die manier, dis nie soos wat het altyd was nie. So om 'n competitie aangebied te kry, ons weet van die ProMania's kant af en die Elite Series en soan, dis moeilik. En om 'n SA's aan te bied, is nog moeiliker. Want dit is, jy moet 'n negatiewe COVID test hê volgens die regulasies en alles. So, vir die bestuurders, die africhters en die hengelaars daar buitenkant, al die administrateurs, ek weet hoe hard is Andries en Annikie en Johan hulle besig met hierdie reëling. So, baie sterkte en baie dankie vir allemaal wat extra myle ingesit het om daar een verskil te maak, so dat ons hengelaars by SA's kan uitkom en kan gaan hengel. So, baie sterkte vir julle. Ek neem aan, jy het 'n paar van jou produkte wat op pad is SA's toe en 'n paar van jou manne ook. Ja, verseker. Ek wil ook net van ons kant af sê, van Legends kant af, baie baie sterkte vir al die ouens. Ek dink die veiligste plek op die oomblik is langs die water by die SA's wat allemaal is COVID getoets. Julle is allemaal mooi gesond, so geniet het. Jy weet, doen julle beste en ja, geniet hierdie paar dae, dit gaan harde werk wees, maar ek dink dit gaan lekker wees vir julle. Enjoy the time in the bubble. Yes. Ok, kom ons kyk na laasweekse wenners. Hier is een paar van hulle wat al reeds hulle prysies ontvang het. En ons sê vir hulle baie geluk. Dit was so lekker as die ouwens vir ons eider hulle prysie kom afhaal hier of het ontvang het, vir ons een foto gestuur het en sulke mooie boodskappe van waardering. En daarvoor moet ons vir ons borge baie dankie sê. So, eerst ene is Clinton wat die prachtige hamper ontvang het. Dan Kobus en Niels, baie geluk aan julle manne, dankie dat julle vir ons die pryse gestuur het, die foto's gestuur het van die pryse, en dan gaan ons nog een klompie goed weggeen. Nou gaan ons kyk wat gee ons weg, maar eerst wil ek gauw een aankondiging maak. Ons wil vir, daar's van ons vennote in Rai, hulle is nou al lang vennote saam met ons, hulle is van ons adverteerders. Al ons adverteerders wat in die hengelindustrie is, loop so mooi pad saam met ons en ons vir hulle allemaal sê baie baie dankie dat ons elke keer kan goed weggee en iemand het waarvoor ons, met wie ons gesels. Maar daar is ander speciale vennote en dis ons wiele vennote. Hierdie ouwens hou ons op die pad. Gijs Pitser Motors,
Ons wil vir hulle sê baie dankie. Hulle is nou ook amptelik aan boord met For Anglers Live as 'n borg van hierdie program, en ons Gys en Pieter, ons sê vir julle baie baie dankie dat julle deel is van ons. En ons was vandag bietjie daar by hulle gewees en ons het bietjie gaan kyk na Pick of the Week, en ons bring vir julle later in die week 'n paar interessante goed. En ons het ook met Pieter gaan gesels. Dis ook so 'n verrassingkie aan die einde van die program. En ons gaan 'n bietjie kyk en ons gaan praat oor beginners luck or not. So, kom ons gaan aan met die program. En ons kyk wat gee ons weg. Die eerste ding wat ons weggee, dit lyk amper soos Raimano wat daar lê. So 'n pragtige mooi 'n moederweergawe van Big Daddy. 'n moederweergawe van Small Daddy. Ja. Met 'n hoodie en alles vir die ouens wat daar in die wind vang. So ons gee dit weg. Vir een van die ouens, ons gaan vir julle 'n vraag vra. En jy moet reg wees vir die vraag. Waaruit vra ons die vraag? Ons vra dit uit hierdie twee tydskrifte uit. Oeveringelaar. Ons gaan uit hierdie ene vra en dan uit die stywe lyne. Daar's 'n lekker vraagie uit hierdie stywe lyne uit. En ons gaan dit vir julle vra. So, julle moet seker maak dat julle het dit by julle, want daaruit kom die vraag. Dan gee ons 'n lekker hampertjie weg. 'N klompie floaties en 'n ja, is alles, is 'n hele stel floaties, nê? Nee? Ja, dis 'n hele stel floats en 7 harde floats. So dis al die floats wat in die Orleans series is. As 'n hamper vir een van julle geliefdes daar. Okay, so dis die volgende ene wat ons weggee. Dan het ons nog laasweek het ons nog een van die supercast hampers gehad. Ons gaan dit ook later weggee. Vir 'n gelukkige wenner. En dan hier is 3 Nou, wat noem jy dit? 'n Volle reeks bucket. 'n Volle reeks bucket, 'n big go big of go home bucket. Ja. Met 'n klompie dips in. Jy moet oplet in die klas met betrekking tot dit. En dan hier. Okay, hierso wat ek nou die voordeel gehad. Hierdie interessante kaasfloutie wat hier bo staan was deel van hierdie, maar ek het hom uitgehaal uit die uit die mix uit, want hy hardloop vir my saam met hierdie maggots wat ons later oor gaan gesels, big pink maggots, en ons gaan hulle hierdie week, later in die week hengel ons, ek en Neville en 'n paar ander vriende, doen ons vir die lekker artikel, ons gaan vir hulle video maak en alles, en ons gaan 'n bietjie kyk of sy pink maggots so goed is as wat hy sê, of sy resultate regtig waar daaraan te danke is. So, daai ouppies is nou nie meer deel van die prys nie. Ek is jammer julle hoor. Ek moes dit net vat. Miskien 'n volgende keer. Nou ons gaan 2 van hierdie buckets weggee en die volgende een gee ons volgende week weg. Goed. En dan het ons 'n prys hier vir net ons lede. So ons gaan een van hierdie pryse weggee vir ons lede. Dit is 'n Barbarian stok en 'n Okuma Pulsar Katrol saam met 'n mooi For Anglers hemp en 'n DVD en 'n Astlenek handboek. So dit gee ons ook weg vir een van ons lede. As jy hierdie week op die site was, het en jy is deel van daai omtrent 700 lede, dan sê jy in die trekking. Nou, kom ons spring sommer weg. Kom ons spring sommer weg. Raimano, ons gaan daai hemp eerste weg. Jy, saam met hom loop 'n buff ook, nee. Ja. Is dit buff? Is dit 'n buff of 'n masker? A buff? Nee, it's a buff. It's a buff. Okay. So, met daai buff en daai hoodie en 'n mooi hoed, gaan die son jou nie bykom nie. Nee, glad nie. Okay. Jy's undercover. Good. Goed. Nou, gaan kyk in die Oeveringelaar. Don't have a look in the latest bank angler. You need to go and spot and tell us. And we're going to go over to Jessica's gems just now, and you need to tell us the answer to the question that I'm going to ask just before I go over to Jessica's gems. In Jessica's gems, het sy nou vir ons 5 mooie juwele by mekaar gaan sit. Maar gaan kyk aan die einde van Jessica's gems. Sy het hierdie naweek 'n ongelooflike naweek gehad. Sy het groot karpe gevang. Sy het haar PB verbeter. Sy het lekker geswem by Rode Koppies terwyl ons besig was met die kliniek saam met Gilbert en Skalle hulle. So gaan kyk gerus
na Jessica's James. Nou vraag ik jullie die vraag. En die eerste ou wat recht antwoord. Hoe oud is Big Daddy Bates hierdie jaar? Kom eens kijken naar Jessica's James. Hallo jullie, ek is Shamaine Grimbeek, Stuyvelyn is die nuusredakteur. Die weekse juweel gaan oor baars, want ek is met een baars oor die kop geslaan. Ek wil vir julle graag wys in Stuyvelyn is een digitale uitgawe, so ook in die gedruktes, kry ons BAS artikels, een Afrikaanse artikel en een Engelse artikel. Hier is ons nuutste digitale uitgawe nou, dis die maart met klomp artikels, waaronder een Engelse BAS artikel is. Dit handel oor 3 casting tips for kickbout bassing, geskryf deur Malcolm Palmer, een hele paar ideeën, maniere om te gooi, daar sy, kyk net hoe lekker rustig lyk dit. En dan is daar 'n Afrikaanse artikel, geskryf deur Martin Engelke, wat handel oor lyn, watter lyn werk waar om bass aan te keer. So ja, kry hierdie uitgawe digitaal nou, en skaf hom aan, lees hierdie artikels, dan wil ek jou volgende keer in my e-pos sien, waar jou bas foto aan my gestuur word na stuyvelyne@stuyvelyne.net. Tot volgende week. As a guy, Eugenia from Carp Angler, and this week, my gem for the week is a new article in our latest edition. We've got a brand new magazine out, launched yesterday. It's got Noble Graham on the cover there with a beautiful mirror. And if you scroll down, this article here, summer tips. So all of us need some summer knowledge and some tips. And this is an article from three of the world's biggest carp legends. Dave Lane, he breaks down his approach in the summer. Then Daryl Peck, who's obviously one of the most famous anglers around. And you'll see there's some links in the article here that'll take you straight to the mainline products and to purchase. So if you see any of these products in our articles, anything highlighted in blue, like the mainline cell boilies, if you're looking for some mainline cell boilies, simply click on that link and it'll take you to one of the mainline suppliers. There's a few around the country. This is a great online store that gives you all the products from SNZ Tackle. But just a great article on how to approach your summer fishing. So enjoy the article. And remember, the Carp Angler magazine, we're going to spread out our posting schedule over the course of the 2 months. So there'll be 2 articles every week posted on a Tuesday and a Thursday. So if you land on your new magazine, don't be scared. There's more articles that will be posted on a regular basis, twice a week. And we'll catch you on the 4 Anglers platform. Ek's nie op Facebook. Ek's op 4 Anglers. Dis baie lekkerder. My gem vir hierdie week, Angling Insight. Engelse artikel. Werner Libbe het gaan hengel in die Promania Final spanne competitie. Wat ek baie hou van hierdie artikel is, as jy alles lees, is jy eintlik in die brein van 'n hengelaar wat besig is om op sy voete te dink en planne te maak. Werner het daai dag gehengel en hy moes van agter af inhaal om bo uit te kom en hy het baie goed gedoen en hy het baie goed reg gekry. Die oulike ding is, hy deel alles hier met ons presies wat hy gedoen het. Ek so vinnig hier deurskrol, kan julle van die foto's sien waar hy presies verduidelik wat hy doen. Daar was hy die oggend het hy begin met 'n muddy kop om 'n groot baber te vang en dit het nie vir hom gewerk nie wat hom op die ouene van die dag amper gekos het. Maar hy het aangepas by die omstandighede. Groot name gehad in sy seisoene, mense soos Jan Tolmey en dit het hom nie geaffekteer nie. Hy noem dit daar, hy sê vir 'n ou luisterie as jy in so 'n situasie is, moenie fokus verloor nie, hou aan hard werk en dan kan jy bo uitkom en is presies wat hy hier verduidelik. So gaan lees gerus hierdie artikel vir 'n bietjie inspirasie. Food for thought. Hallo julle, my naam is Jessica en jy is in die week stories. Heel eers het ek vir julle 'n artikel uit die Bank Angler uit. Dit is nou weer die tyd na die breeding seisoen en ons water is vol nuwe klein visies. Lonke Lawrence vertel vir ons meer hoe om die probleme suksesvol te vermy.
Volgende bring ek vir julle 'n diamond uit die Sylvania uit. Nou om 'n marlijn te vang, het jy lewendige aas nodig. Raakloos vertel ons hoe om die aasvisies te vang en dan om dit voor te berei vir marlijn aas. Klas uit, dit was die gems per week. Onthou die twee diamonds sal verniet word. Ga net op die homepage, scroll af wat jy Jessica's gems noem en daar sal sal julle kan lees. Groete. Sterkte. Okay, vir die eerste vis wat jy niks oor gedoen het nie. Vir die tweede vis wat jy niks oor gedoen het nie. En vir hierdie ene. Nou ja, daar sy, ons het 'n antwoord. Ek moet net sê, dat ons vat die antwoord op Facebook. Ek weet ons hardloop live op YouTube, ook op hierdie stadium, is die eerste keer vanavond, so ek het 'n bietjie vergeet daarvan. So die eerste regte antwoord wat ons op Facebook het, dit is die ene wat ons vat. Nou, moet ek ook vir julle sê, my vraag het so bietjie van 'n trick in gehad. Ja. So die vraag was, hoe oud is Big Daddy Bites hierdie jaar, in 2021? Julle het gaan kyk in die advertensie en gesien, het praat van 'n dekade, hulle het in 2010 begin, so in die einde van 2020 was hulle 10 jaar oud en baie ons het 10 geantwoord, maar die regte antwoord vir jou ons wat reg somme maak is 11 jaar hierdie jaar. So DC Lawrence, baie geluk vir jou, jy het 'n hem. Ek weet nie wat die size is hy nie, gaan jy die regte size stuur? Ons sal uit die winkel uit vir die regte size stuur, so DC Lawrence, asseblief, kommunikeer net deur vir Werner, dan stuur ons vir jou jou size. Kan jy hom dalk na 'n hengelwinkel toe stuur, naby? Ja, seker, enigiets. DC, ons stuur hom vir jou na Bloemhof, wat is in Bloemhof, die skep nie? Ja, dis, ons kan dit al... Nee, die viskas, sorry, viskas. Die viskas. Ja. Maar maak ek die viskas nou die skep nie? Hulle werk sal. Ok, Raymanu. Jy is in jou eie reg hengelaar wat presteer. En jy het so hierdie afgelope jaar by, wel eintlik in die afgelope 2 of 3 weke, beide by Ardenza het jy Promania gewen, algeheel, en by Bierman, wat jy ook vir die eerste keer gehengel het, al twee daai venues was jou eerste keer wat jy dit gehengel het, het jy ook 'n eerste plek gevat in jou zone, ja. En het was, ek denk, derde overal vir die Vrydag. Maar jy moest redelijk hard presteer om daar uit te kom. As jy so'n nieuwe venue aanpak, hoe doen jy dit? Wat is jou plan? Ek weet, mens kan nie regtig plan hê as jy 'n nieuwe plek uit iets nie. Nee, kyk, met Ardenza, onthou, as Big Daddy Bites het ons 'n klomp borghengelaars wat regtig goed is, en allemaal deel inlichting, ons het een WhatsApp groep wat ons elke keer is ons bij een venue hengel sal ons sê wat het ons gebruik afstande al die inlichting. So ek dink een belangrike deel van enige venue wat jy dan kies om te hengel is die navorsing voor die tyd, daar week voor die tyd, probeer jy uitvind wat se spesie, ek dink het so eers na jy oever geïdentificeer het, kyk ek altyd wat se spesie is die tendens in die area. Ons weet Ardenza is baie bekend van muddies, daar is grootskole muddies daar so, so dit is ietsie wat ek besluit het, ek gaan teken op daai oever. Ek het ook afstande, ons het meer na die dam toe gesit, so hoe kan ek sê, nie in die sloep gedeelte nie, net om die hoek, op die hoek. Toe ek daar kom toe, dan loop ek in en ek net gevoel het een baie vinnig, jy weet, het word vinniger diep, so ek het besluit, ek gaan nie te ver hengel nie, ek het, toe ons daar aankom die oggend was het reën, het was sop nat, jy weet, ons is seker van die maler ouwens, die hengelaars, maar dit was so lekker, ons het opgeslaan in die reen, en toe die hoeter blaas, toe stop die reen, so toe klip ek in op 45, ek het 1 stok 45, 1 stok 55 geklip, en ek het op die 45 stok heel tyd constant maddies gekry, toe bring ek net my ander stok terug, en ek het op baie afstand heel dag gestiek, met die maggots, ek het heel dag net die maggots hengel, so die sak maddies was 'n baie mooi sak, en ja, dit het my eerste plek daai dag gekry,
By Biermans was het een beetje anders. By Biermans, omdat hij baie water gekry, die ouwens wat voorbij Biermans gereid een paar maanden terug, was het veld. Ja, nou, dus weer alweer ons van die eiland nie, daar is niks nie, is net water, tot amper by die pad. So alles is heeltemal anders in een paar maanden. So toe ons, daar kom ons uit, by die paardenkamp of die springbokkamp, op die ander kant van die, so daar is huisies aan die ene kant, ons het aan die ander kant gesit. Ons het, toe ek daar kom, het ek een skoon gewig gegooi. Ek het geweet, daar is karpe en daar is ook marries wat uitkom. Maar ek het een skoon gewig gegooi, net om te kyk, waar is daar een graslijn, want Rian wat het aangebied het gesê, jy weet, daar is een type van een ledge wat daar op so 70, 80 meter is. Toe ek gooi, toe eerste keer toe voel ek, hy haak vast so op 70 meter, en ek het het weer getoets en het was toe mooi bodem, en toe haak het weer vast op 70, so ek het toe vastgeklip na my stand toe, of na my afmaat, stokje toe gegaan en afgemeet en ek het toe op 75 geklip en op die 75 kol het ek ook baie mooi constant gekry heeltyd karpies en heeltyd hierdie halve kilogram karpies, so dit was baie baie suksesvol. Later die middag het ek toe die geelvis een bykie begin pla, ietsie wat ek heeltemaal aan een aanslag in die oogend het ek my voer sag aangemaak en toe later die dag het ek het alhoe harder en kleiner balliekies begin gooi net om die geelvis weg te hou. Maar jy weet, die maggots is ook vir my asof geelvis nie so baie van maggots hou nie. Jy vang baie verskillende species. Ek het daar mooi 6 kg grasie gevang. Het was ook met die maggots? Ja, ook met die maggots. Met die rooies of die met die rooies op een short bottom. Ek het gaan vir Maries die ochtend. Het was my tweede vis vir die dag. So, jy weet, sikke, dit is een special oomblik. Maar jy weet, so die benadering is, ek kyk altyd by die water waar jy kom, want ook het kan verskil tussen penne en het kan verskil tussen oevers waar jy is, maar ek dink die eerste ding wat jy moet altyd doen is identificeer die specie wat jy wil teken, dan kyk jy wat sy afstand maak sin waar jy is die dag, en dan kom die aas en die dips en al die goeikies, en dan klein tweaks soos net om jou voer een bykie harder te maak, sit jou in karpies in plaas van in geelvis, jy weet, so die type probleem het ons uitgesort, maar dit was een baie baie lekker heel dag. En ja, baie goed gedoen. Ons gaan nou een bietjie gesels oor die maggots en hoe kom jy by 'n worteltjie vol maggots uit. Ons het toe ons begin hengel het met maggots is in 10, 12 jaar terug. Toe was dit maar 'n morsige storie. Nou is dit lekker, jy koop hom van die rak af. Ja, dit maak het makkelijk. Allemaal, hy is klaar rooi, alles wat mooi is. Ok, nou gaan ons een bietjie kyk. Ons het by rode koppies het ons gaan hengel. Die naweek het ons, we had a specimen and bank angling clinic. And here I would like to say thank you very much to Gilbert Foxcroft, Skalk van Breda and Benny, who were there to support us and actually present the clinic. And especially to the guys from Tackle Cabin. They were there, they had a shop on the venue. Essential Angling was there, it was just a ball. Obviously it was a little bit strict because of COVID, so we had to register everybody, it took a little bit longer, everybody had to wear masks, but it was great and there was some great fish caught. Nou later hierdie jaar het ek ook vir julle verrassingkie, so julle moet die naweek van die 26-27ste juni moet julle oophou, daar is iets baie speciaal wat gaan gebeur. So kom ons kyk, wat het by rode koppies gebeur, ons geef julle so vinnige highlight oor die oeverhengel aanbieding daar, dan kom ons terug en gee ons nog een prysie weg. How much must you use? What we do, we use about 1/3 of the bag, 400 grams, but we don't really measure it. We just like the whole idea about it is you want to use this bag about 3 to 4 times during the day, and you don't want to make the whole bag once. As you een keer aanmaak, you should ten 12 your own bloom off, dan ruik je niet meer wat je moet ruiken. Maar weet ons
teken as jy riglyn moet hê. So en al daai op kamera. Watter deel? Maar ek het niks ek doen presies soos kalk dit doen. Wat is die debat? Die debat is hoeveel water, hoeveel voer. En wat is die antwoord? 2-1. So jy het 2 koppies ingegooi en 1 water. Jy weet net hoeveel water daarin is nie. So maar nee, die reg is 2-1. So wat gaat ons? En dan die belangrike deel van voeren mag ons nooit, ek kan seker sê nooit nie, maar ons nie lief daarvoor om dit in emmertjie aan te maak, want jy is geneig om dit te brei as jy dit in emmertjie maak. Jy kry nie die fluffiness nie, want dis maar net vanweer jy emmer so klein is, het jy geneigdheid om dit goed te begin brei. En raai dit begin brei, dan raak so lekker taai, trek jy die bol uit, bel jy my, sê my jou voer blis nie, sê ek. So met ander woorde, hoe meer rug jy begin insit en hoe meer jy begin draai en pendel, obviously verder voor, maar daai gedraai maak dat jy jou rigting jeopardise. So nou kan jy, want nou release jy, as jy deurkom, release jy of hier of daar of so, waar as jy oor jou kop staan en jy gemerk, dan doen jy net dit. So baie keer is dit nodig maar om high shot te slaan, wat jy nie die 100% rigting het nie, om die afstand te kry. En ander keer is dit nie, jy vis ja. Ander keer is dit nodig om daai kol perfek te hengel, want baie min mense, as jy nou daai merker daar nie oor kan sien, as jy vir daai merker gooi, gaan jy skrik om te sien hoeveel keer loop jy rond. Dan sy links, dan sy rechts, dan sy sommer 10 meter links, dan sy op om. En dis wat ouens nie verstaan nie, want 2 grade hier maak so. En dit is 'n skill wat jy moet oefen en oefen soos 'n golfklub. Dis soos 'n rugbybal, dis soos 'n tennisbal, dis it's all about practice. Nou kom jy aan by die water. Nou wil hy gooi want hy wil nou vis vang. Hy doen nie moeite om te gaan oefen nie. Nou want gooi is nie vir almal natuurlik nie, allerminst vir my. Ek moet konstant gaan oefen om daai wat is die regte woord om die muscle memory te hou, om te weet dat my lyf doen dit die hele tyd. En die oomblik as ek begin afgooi of ek begin skeef gooi, dan rewind ek, dan gaan ek na my fault finding checklist doen. Wat is dit? My hand kom oor, my voet is nie reg nie, ek is nie gekok nie, my jy weet so, daar's 'n klompie goedjies waarna ons moet kyk en ek gaan dit vir julle verduidelik nou om te help. Dit was nou 'n baie lekker naweek. En die ouens het soveel geleer en ek moet vir die ouens sê wat daar was. Hulle het soveel kommentaar gelewer en daar's so gees van, as ek die Engelse woord kan noem, gratitude vir die inligting wat hulle daar gekry het. So baie dankie dat julle daar was. En dankie dat julle 4 Anglers lede is. Almal was, elke persoon wat daar was, is 'n lid van 4 Anglers. En dankie daarvoor. Julle maak seker dat ons hier kan sit en ons kan hierdie met julle deel. Nou ja, Raymano, ons gee een van hierdie weg. Ja. Die middelsteen, nee. Kom ons doen dit. Is hy anders as die ander? Nee, is al drie selfde. In hierdie tydskrif, hierdie maand se stywelyne, is daar 'n interessante artikel. Ek gaan nie vir jou sê waaroor dit gaan nie en wie hom geskryf het nie, niks nie. Maar daar word iemand gequote en hy het gesê: as jy 'n mooi vis vang, praat jy so 'n jaar oor hom. Maar as jy 'n mooi vis verloor, praat jy 'n leeftyd oor hom. Wie het dit gesê? Ons gaan nou gou kyk na 'n insetsel. Ons het vanmiddag gepraat met Spyker Kreer daarbo in Namibië oor wat ons te doen staan as ons daar wil gaan hengel en hoe lyk die vis op die oomblik. So hier's hy, Spyker Kreer. Kom ons gaan kuier 'n bietjie daarbo in die Namibiese kus en ons gaan hoor wat gaan daar aan. Dis nou level 1 hier by ons, maar ons weet nie presies wat aangaan in Namibië nie. Kan ons daar gaan hengel? Is dit oop? Wat gebeur by henties? Watter tipe visse loop op die oomblik en wat gebeur daar? Ons gaan praat met Spyker Kreer. Hy is daar bo in Namibië en hy vertel ons wat gaan daar aan. Hallo Werner. Ja, daar's 'n klomp vrae nou deesdae rondom Namibië en die moontlikheid om hier te kom hengel. Die glansgrense is oop. Met ander woorde, as hengelaar kan jy van Suid-Afrika af hiernatoe kom
en kom hengel. Daar is een paar vereistes natuurlijk rondom die COVID. Jy moet een negatieve COVID toets hê as jy bijvoorbeeld invlieg, wat jy dan op die lughawe wys en alles. Dan kan jy jou trip kom hengel vir jou week of whatever, en as jy uitvlieg, dan voor die tyd gaan jy by Pathcare, jy kry weer een toets, hulle e-post het vir jou gewoonlik, en met daai negatieve toets kan jy dan nou weer uitvlieg. Vir die ouwens wat inry, dis eindelijk eenvoudig, dis een negatieve toets wat jy by die grens doen, jy kom deur, jy kom hengel jou tydperk, as jy terugry, vir die Suid-Afrikaners, by die grens is daar weer een rapid test. Met ander woorde, as jy daar kom, dan toetsel jou vinnig, en jy kry jou uitsla, en jy kan huis toe gaan. Wat die hengel aan betref, ons het ons nou so tykie terug met die reën en alles wat ons gehad het in die binnenland, baie sterk noordewinde gehad, wat ons waterse temperatuur opgetel het en die kleer weggevat het. Gelukkig vir ons het dit nou gedraai, ons het meer prominente suidweste wind. Die species om te teiken, huidiglik is jou galjoen, jou kabeljou en jou steenbras, vir al jou kabeljou, ons kry baie goeie kabeljou. Hierdie laaste, kom ons sê nou maar 3+ weke, het daar goeie vis uitgekom in die omgeving van Adriese Gat, Alipad af, Horingbaai toe, Maketo, Canopy, daar hele stretch het baie goeie vis gegee. Daar was een paar dae terug, precies te wees, een week terug, se Saterdag, het daar van die vis uitgekom tussen 14 en 18 kilogram. So, die groot vis is in, daar is redelik baie vis. Sodra jy die pakkies kry en goed, soos wat hulle oorkom oor die banke, dan doen die ouwens baie goed. Ek praat van, jy weet, 15, 16 vis op een kar, jy weet, die type ding vir die groep, en dis alles mooi vis. Die manne moet toch in gedagte hou, wat die reels is rond te bid, slechts 2 vis per hengelaar per dag, bo die 70 cm merk, wanneer hulle by kabeljou kom. Ja, en dan natuurlijk mag jy jou res van jou vis mag onder 70 cm wees. Die vis wat volop is nou huidiglik, is die vis tussen jou 50, 68 cm merk, en dan kry jy ook die pakkies van die 70 na 90 cm merk toe. Het is so asof hulle in pakke beweeg en goed, maar dis soos ek sê, huidiglik die hengelkondisies is goed, en met die koue toetse by die grens, die rapid test, is het redelijk eenvoudig en vinnig. Dankie. Jylle maar jylle ouwe sukkel hoor. Jylle moet nie raai nie, jylle moet die stuwe lyne lees en gaan kyk. Onthou ook, as jy in die laaste 4 weke in een van hierdie vrae een reg gehad het en een prijs gekry het, mag jy nie weer inskryf nie. En ek laat dit oor by jylle integriteit. En ek sê baie geluk vir Jacques van Skalkwyk. Die rechte antwoord is Uncle John Selby. Hy is een vlieghengelaar van formaat en baie influential. En hierdie prachtige artikel het gehandel oor een groot geelvis wat weggekom het vroeger en die hengelaar het teruggegaan en om gaan vang. Ok, nou gaan ons bietjie gesels oor dabbakket. Ja. Daar is 21 dippe in daai bakket. Hoekom 21? Want Werner het 21 in sy kas. Daar sê, want Werner het 21 in sy kas. That's the magic number. Ja, that's the magic number. Jy weet, ek denk baie keer less is more, dit is die trend wat ons sien, jy weet allemaal wat in die hengelwinkel kom, en baie van die ouwens wat ons mee hengel, hulle probeer dit een bykie kleiner maak, maar al die essentials hê in een volle reeks, en 21 is die perfecte nommer vir ons wat ons nog gekyk het. Dit pas ook precies in hierdie bakket vir jou. Baie mense in die winkel het gekom vraag, jy weet, baie keer, ons wil die volle reeks sê, hoeveel kost die volle reeks, waar kan ons die volle reeks koop, en baie keer, baie van die verskaffers doen losstaande producte, maar daar is min dat die volle reeks in een bakket kom. So dit is wat ons nou gedoen het, jy gaan winkel toe, jy tel jou bakket op, en jy het al die producte wat jy nodig het, om te gaan hengel en in jou kas te sit. Julle sal sien, die big cheese is in sy eie plastic sakkie. Hoekom het hy een plastic sakkie? Kom, ons kan hem hoop, maar kijk, die big cheese, dit is blauwkaas, garlic, dit is ongelooflik, jy weet, pungent, soos die Engelsman sal sê. Hier so
21 werk ook mooi, want ons het die dips gaan opdeel in 3 groeperings. Ons het sê nou maar floral dips, so een visuele dip, heavy floral. Dan het ons een reek, 7 callers wat reek is, en dan het ons 7 keepers wat jou vrugtigere, sagtergere is. So as jy hulle so in jou boks pak, en vooral vir jou ons wat begin hengel, baie keer wil jy een sterk caller met een keeper hengel, jy weet die type combinaties, en dit help jou net om aan die gang te kom om die rechte combinaties te kies. Ek weet baie van ons hengelaars, Piet van der Merwe wat baie goed doen op die oomblik, hy hou baie daarvan om all-in te hengel, saam met Lady Luck. All-in is een eucalyptus, Lady Luck is een baie soet strawberry, jy weet, my broer Christopher, I love Oldham en Fulham, dit is twee wat hy baie geniet, dit is een vixen en dan een raspberry. Daar is soveel combinaties wat jy uit 21 kan kry wat rarig lekker is. Ons die Floro in hierdie reeks is baie sterk en hy het 'n unieke produk wat Heat Me is, wat dan die pineapple is. Dit is 'n pineapple Floro. As jy kyk na die Floro kleure, dit is ook 'n pik swart. Jy weet, hierso is 'n spirit. En hy borrel amper so ergens die Floro wat uitkom en dit is 'n baie sterk Floro. So al die beste goed wat ons kon en ons hou daarvan om 'n kwaliteit produk te lever teen een bekostigbare prijs, en dit is wat Big Daddy Bites vir die laaste 10 jaar in die markt doen, en ons het besluit nou met die 10 jaar die dekade in hengel, gaan ons die nieuwe dekade begin met die nieuwe look and feel, die all-in series. So jylle moet, hier is die hele lys, dit is op in die winkels, so as jy in die winkel kom en jy wil jou geer profiel met die name associeer, kan jy net dier die lys gaan en dan kan jy sien wat sy geere is daar alles. Die dips gaan refills hê in die winkel. Ons het hierdie naweke launch gedoen landswyd. Ons het 20 winkels reg oor die land gehad wat die buckets as 'n launch gedoen het. Hierdie week gaan dit uit na meer van die winkels toe. Big Daddy Bites is omtrent tussen 70 en 100 winkels op die oomblik. So jy weet, die ouens wat hierdie bucket soek, julle kan dit daar kry, julle kan dit ook by die Legends groep kry. Ek weet dit gaan online wees by verskillende online platforms. So kry julle self hierdie nuwe emmer en dan het jy jou hele kas reg. Ek sien julle het redelik moeite gedoen om kombinaties, om al die groepe te dek, het jy 'n klomp goed saam gedoen, soos byvoorbeeld Tatama Change, dis Pink Sweets en Strawberry. Ja. Ok, Tatama Change, die goeikies wat rarig in moeite. Is Chance, nie Change. The Nuts, as julle poker speel, sal julle weet, as jy The Nuts het, het jy die winning hand. En daar is een peanut honey almond, wat een baie unieke geur is, baie mooi. En hy is op 21? Hy is number 21 ook, so blackjack. Dan Heat Me is die pineapple florisien, wat ongelooflik is. Ietsie wat my gunsteling is, is die pokerface. Het is een baie helder pink passion fruit grenadella, wat dan baie lekker hengel saam met die olie. So, jy kry die bucket, toets het vir jouself, die Muddies love hierdie big cheese, die een in sy eie plastic pakkie in die bucket. Moet net nie omhoop ook in jylle huise nie, ek waarskie jylle. En ja, dit is die bucket bossie, so kry jylle buckets, jylle sal sien, go big or go home. Dit is nou die nieuwe bucket van Big Daddy Bites wat uit in die markt is van die naweek. Roman, ons gaan nou 'n bietjie praat oor maggots as ons terugkom, maar het lyk vir my asof die kombinasie met die kaas en die maggots maak nou nogal so 'n verskil, is asof die muddies nogal staf van hou. Baie. Want dit is hoe kom ons een sachte fluit ook uitgebring het, een cheese fluit. So die sal met jou maggots, met die kaas oor, en dan met die Lady Luck, wat baie sterk deurkom. Ons hengel dan die stinkreek, sal met die Lady Luck, wat een strawberry, baie soet strawberry is. En dit werk vir ons baie goed op die oomblik van Marie specifiek. Ja, dit lyk vir my daar nie goed as kom deur, die geer profiel. Die loti strawberry molasses soet type goed is saam met die kaas. Ja. Soos wat loti en stinkvoete ook deurkom in Game Time. En wat is Barend se Game Time? Loti? Delta Force. Ja. Nou, julle sal sien wat Big Cheese en ek maak, hy lyk soos kaas. Hy is geel kleur, hy het wit flora in, so hy maak ook een bietjie van een wolk. Titanium oxide. Ja, titanium oxide. En dan het hy ook klein bietjie van die flora in, wat, jy weet, starig bloei, om net die geel kleur te, maar het is ongelooflike geel dip. So hy maak so melkerig in die water. En dit, Muddies like dit. Ja, hy hou nogal van die water. So, jy weet, ja, kry vir julle die goeders.
Hou dit nie eens in jou kaas nie, hou dit in 'n aparte blikkie op 'n dam toe. Kaas dit en geniet dit, sê Herman Waldman. Luister, ek moet vir julle ouens daar so sê, julle is oorspronklik en is so lekker om saam met julle almal te kuier. Nou gaan ons gou ietsie weggee. Ons het 'n lekker pakkie van Supercast. Ons het hom laasweek op die show gehad. Daar is een van daai mooie hemde van hulle in en 'n hele klomp ander goedjies wat daar bymekaar gesit is saam met Skalk se favorite dippie, Parabai, en daar's ook 'n DVD in. So Raymond, nou moet jy vir ons help. So ek het my lys hierso 691 name op hierdie lys. So ek stel my random.org op 690. En Raymond gaan vir ons gooi. Nou onthou nou, hoe het ons dit nou gedoen? So vir hierdie program het ons die Net for Anglers lede en almal wat die afgelope week op For Anglers gaan kuier het, is in hierdie trekking vir hierdie volgende twee trekkings. So, gooi vir ons 'n nommer. Nommer 4. Generate eerste keer 314, tweede keer 108, derde keer 423 en die vierde keer met die wenner op nommer 117. Kom ons gaan spreadsheet toe. Ons gaan kry nommer. Wat het ons gesê 114? Ja. Op tot by 114. As jy hom vir ons kan lees daar. Pieter Pyper. Dis so baie baie geluk. Pieter Pyper, jy is 'n annual lid en baie geluk. Ons het jou adres en alles daarop. Jy kan net om seker te maak vir Anetjie by aclibbe@mweb.co.za of sommer op hierdie Facebook bladsy. Vir haar net seker maak sy het jou kontakbesonderhede en ons stuur vir jou Supercast pakkie met die komplimente van Skalk en hand uitgesoek wat hy daar vir jou ingepak het en dit word afgelever deur JKJ Express Couriers. Baie dankie vir JKJ. Neville Rudiger, you guys out there, you are doing a tremendous job. I think we're in the fourth year of partnership with JKJ and they deliver all the prizes to all our winners. Ons gaan aan. Nou, gee ons nog 'n wakker weg. Ja. Die tweede ene. En ons gaan die vraag vra en na die vraag gaan ons luister na Josef de Beer. Hy was die performer van die week gewees. Hy het by Sandspruit ongelooflike twee sakke gevang. Hy het elke dag seisoene gewen en eendag was hy overall eerste. 'n Pragtige mooi sak vis. Ons gesels met Josef de Beer. Hy's 'n ou wat nie onbekend is in die Promania Final kringe nie. Hy is altyd daar. Hy was al 'n wenner gewees in die verlede. So, die vraag is Tide Floats, wat word hulle genoem? Ons kyk na Performers Corner, Josef de Beer. Nou ja, Josef, ons is hier in die Performers Corner en jy het dit gemaak hierdie week om by For Anglers Live se Performers Corner uit te kom. Wat beteken jy het uitstekend presteer die afgelope naweek met twee eerste plekke by Sandspruit. En dis die eerste keer wat jy hom vis. Well done. Dankie baie, Werner. Nou, as die mens na Sandspruit kyk, het ek altyd gesien groot babers, baie babers, Elsie hulle vang sakke vol. En ek was heel verbaas om hierdie pragtige sak met klomp karpe te sien wat jy gevang het. Wat was jou benadering? Ja, Werner, soos jy nou gesê het, dit was my eerste keer dat ek al was. So ek het maar 'n bietjie vir die ouens raad gevra oor afstande en so aan en niemand kon regtig vir ons 'n spesifieke afstand gee nie. Die groot ding wat hulle daar vir ons gesê het is jy moet maar vir jou lyn kies en daar vang. En het ook gesê dat die linkerkant van die oewer het nie regtig babers nie, tensy jy bitter ver gaan vir hulle. So toe ek maar die oggend besluit op 65-75 het daar begin en eintlik baie gesukkel. Ek het teen 10:00 nog net 3 visse in my net gehad. Toe ek probeer nader kom en daar gekrap en karring en toe ek maar net besluit, jy weet hulle het gesê besluit op 'n kol en bly daar. Toe ek teruggegaan 65-75 toe, die kol 'n bietjie mooi hard gewerk en die vis het begin byt en hulle het ingekom daar. As 'n mens kyk na die resultate, het jy gewen
Jy het nie die swaarste sak gehad nie, maar jy het meer vis gehad. Jy het 9 meer vis as die tweede ou gehad. Wat het die verskil gemaak om tempo te hengel daar, of om meer vis te hengel? Wanneer ek dink, wat het by tempo uitkom is, wat baie ouens doen, en vooral in Bloemhof, is omdat ons maar op 'n klip vang en die karpe trek redelijk hard, is hulle bang om die stok waarmee hulle die vis gevang het weer in te gooi voor hulle die volgende vis vang. Wat ek nou maar geleer het is, eerder een stok in hê as geen stokke in hê nie. So ek sal eers my ander stok gooi voordat ek die volgende vis vastmaak en speel. En ek dink dit is waar ek daai net daai klein bietjie vir edge gekry het op die ouens om bietjie voor te kom. Om meer vis te vang. Ja. Het jy, maar ek het altyd gesorg dat ek ten minste een stok in die water het. Het jy op die klip gehengel of op 'n lynmerk? Nee, op 'n klip. Op 'n klip. En wat beteken dit in terme van die lyn waarmee jy hengel en jou terminal tackle? Moes jy bietjie opspek daar? Kyk, as ek stroppe bind, soos ons met vorige interview ook gedoen het, my hoeklyntjies is altyd 'n 10 pond, want ons vang maar gereeld in Bloemhof en die karpe is maar hard en hulle breek maklik die dunner hoeklyntjies. En as ek 'n kort afstand hengel op my gery, vang ek altyd met 'n 10 pond hooflyn, so ek is nie regtig bang dat hy hom sal afhardloop of sal breek nie. So ek laas hom maar dat hy hom maar trek tot in die klip en dan daai karp sal wel eventually omdraai, tensy dit nou regtig 'n masjien is wat nie wil omdraai nie, maar dan gaan jy met baie dadelik redelik vinnig sien. Ja, dan gaan jy maar so 'n bietjie swem agter die stok aan. Of so iets, ja. Want met daai 10 pond lyn kan hy baie hard trek en hy kan eintlik die stok van die mik aftrek sonder dat hy die hoeklyn breek. Ja, hy sal, kyk ek het sulke rubber grippertjies agter op my stand wat ons nou al geprobeer het om die stok daar uit te trek en ek vir jou sê daai stok kom nie sommer daar uit nie. So dit is maar wat ons aangeskaf het omdat ons, jy weet, op die klip vang en ek het al baie ouens gesien stokke verloor het as die vis omvat en hy trek om die klip en hy trek om uit van die stand af. En ja, die gery waarmee ons vang is duur, so jy wil nie graag iets verloor nie. Ja, dis 'n baie goeie leerpunt daai, veral as jy daardie tipe hengel doen om 'n gripper agter te hê. In terme van hoeke en gewigte op daardie afstand, waarmee het jy gevis? Ek het met 'n nommer 1 gesinkertjie gevang, die P1, soos ek ons hom noem. Hoekies, as ek bloem al vang ek maar met 'n nommer 2. Omdat die karpies is redelik aggressief, jy wil hom ordentlike hoek op hê. En as jy met die kleiner hoekies vang so op die klip, as jy besig is om die ander vis te speel en daai vis trek hard en jy vang met 'n ou uit of so, dan het hy die geneigtheid om met die hond die vis se mond uit te skeer. Om uit te trek. Jy het nou gesê 'n P1, is dit P1 of 'n mushroom gewig? M1. 'n P1, ja. So 'n P gewig hierdie P1-netjie. Ja. Dis interessant. Is jy, hou jy daarvan om dit te hengel of hengel jy spring saam met hom? Nee, Werner, ek het in my hengelloopbaan seker nog net 2 keer met 'n spring gevang. Ek kom net nie reg met die goed nie, ek verkies maar net die singertjie waar ek die bol op sit. Ek sit hom redelik vinnig daarop, ek het nie baie probleme daarmee nie. En dit voel maar net vir my op my voer makliker afkom. Ek gooi wel 'n sagte voer, ek kan nie so sag gooi soos vir die ouens met die springs nie. Ja. Maar my voer kom af en dit bly agter waar dit moet agterbly. Ok, en jy skryf dit toe aan die feit dat dit 'n P-gewig is en nie 'n M nie. Hy trek maklik beter. Nou, as jy byvoorbeeld 'n langer afstande moet gooi en jy moet 120's en daai tipe goed, bly jy nog steeds by die P of verander jy dan na iets met 'n groter buis? Nee, dan sal ons jy soos 'n M1.5 of so gooi. Okay. Ek is maar geneig om eerder na 'n swaarder gewig toe gaan as ek verder gooi, want ek hou daarvan om gemaklik te gooi. Want sodra ek begin goed forceer, dan gaan dit nie met my goed nie, want dan gooi ek nie op 'n kol nie, ek gooi die hele dam vol en dit is maar hoekom ek die swaarder gewigte opsit as ons die verder afstande vang. Laaste vraagie, aas en dips, wat was significant en wat het 'n verskil gemaak? Wanneer Saterdag het ons glad nie dips gevang nie. Ek het wel 'n wit unicorn float ondergevang met 'n deegie en dan bo 'n vampire floatie met 'n deegie. Ek het agtergekom dat as ek net die floats oplos en sonder die deeg het die vis langer gevat om te byt en die vis was kleiner. Maar waar as jy die deegie opsit het hy vinnig opgetel en hierdie groter vis gevang. En dan Sondag het die aard van die saak het ek dieselfde begin, maar die vis het vinnig gebyt en toe afgebreek. En toe ek dips begin bysit, toe het ek gevang met die spyker, die peri-peri en die bumblebee, wat vir die meeste van die ouens spyker ken almal. Die peri-peri is maar parabai in die meer algemene ding. En die bumblebee is soos 'n legend, is 'n heuning basis ding. Ok. Jy het 'n ander floutie genoem wat jy die eerste dag mee gevang het. Nie die unicorn. Unicorn, wat is dit? Dis 'n wit bloekom flout. Okay, met 'n wit poeiertjie.
met een wit boeiertjie. Ja, dis daai self-bleeding fout. Okay, dis goed. Sê net vir my die afstande die tweede dag, was dit dieselfde, want jy het jou op 'n ander plek gesit op 'n wanneer ek die tweede dag het ek korter begin op 'n 40 meter. Want op die Saterdag het ek gesien dat die ouens wat op die 40 meter begin het, baie vinniger tempo gekry en hulle kon die vis daar hou. Waar ek dieper gegaan het, moes ek gesukkel het om die vis in die gang te kry. Toe ek Sondag besluit, kom ons begin die een stok op 'n 40 en die ander stok het ek natuurlik 'n waterstok gegooi. Die 40 meter het baie vinnig gewerk. Ek het teen 9:23 vis in my net gehad en toe daai kol net eers skielik dood gegaan dat die vis verdwyn het. In die aard van die saak, die waterstok het weer nie vir my gewerk nie. Dis iets wat vir my bitter min werk. Ek weet nie hoe kom probeer ek dit altyd nie. Maar toe ek geskuif van die 40 af het ek toe 85 gemaak en op die 85 kon ons weer die vis in die hande kry en dis waar ek gebly het vir die dag. Okay, well done. Jy het 'n uitsonderlike twee uitsonderlike sakke gevang. Daai eerste dag se sak was 49 vis vir 68 kg. Wat beteken is 'n lekker groot gemiddelde vis wat baie goed is. Die persoon wat tweede was, Wouter Liebenberg, se gewig was omtrent dieselfde 70 kg, maar het heelwat minder gehad. So daardie edge sê jy onomwonde dat dit is die feit dat jy gesorg het dat jy heeltyd 'n stok in die water het en elke keer gegooi het voordat jy weer opmaak. Ja. Ek dink dit is waar die verskil ingekom het op daai ene. Ja, want as dit elke uur een visie ekstra gegee het, is dit 8 visse ekstra. Ja. Dit maak 'n verskil en dis wat jy nodig gehad het. Well done. Goeie resultaat. Jy begin daar of jy het 'n lekker 100 BMT en 'n paar rande in die sak. So jou trippie se petrol so intoe en terug was gratis. So well done. Ja, dankie baie. Josef, sterkte vir die res van die seisoen en ons hoop dat ons weer later in die jaar met jou gaan gesels. Dis reg, baie dankie Werner. Is jy op pad SA's toe die week wat kom? Ja, ry môreoggend. Waarheen gaan jy? Dan ry ons weer af. Sê jy? Waarheen gaan jy? Ons gaan weer Bloemhof toe. Ons vang volstruis baie. Ek dink nie ons gaan dieselfde vang soos wat ons daar in Sandspruit vang nie, maar ons hoop maar vir die beste. Sterkte vir die SA's. Dankie baie. Ons het 'n wenner. Ek moet net eers teruggaan. Ek sien Nista Burger hierso gesê, sy het ook 117 gehoor, het dog ook sy praat van die afstande wat ons gegooi het die naweek. Ek moet julle dit vertel. Ek het hierdie naweek by Gilbert uit my gehelp. Ek het met die spom na sy kliniek het ek gevoer 117 meter met so groot spom met 'n klomp voer in. Net bietjie tegniek. So Gilbert, dankie. Nista, jy is heeltemal reg, iemand anders het dit ook gesê. Ek het gaan terugkyk, dit is 117 gewees. So daai is my fout. So ek het vir Pieter Pyper as die wenner aangekondig, maar dit moes wees Emil Norkee, maar ek kan dit nie wegvat van Pieter Pyper nie. So ons gaan Emil Norkee is die wenner van daardie Supercast hamper, maar ek gaan vir Pieter Pyper wat ek verkeerdelik aangekondig het, jy's 'n lid, jy's daar. Jy was in die lys gewees, so jy kry 'n oorhengelaar hemp en 'n buff en een lekker pakkie met 'n hele klomp dips. Ons sal dit vir jou iets bymekaar sit en ons gaan vir jou 'n prys gee want jou naam is uitgelees. Ons gaan jou nie teleurstel nie. Kom ons kyk, wie was die wenner van daai botteltjie se antwoord. Jy kry 'n hamper of 'n emmertjie. Die eerste ou wat naby was Brian Leonard. Hy het gesê cheese soft, nie heeltemal nie wat ons voorgesoek het. Is Big Cheese. Ja. Is wel 'n soft floaty, maar die regte naam is Big Cheese. Henk van Duyk. Daar is 21 dippies in 'n emmer op pad na jou toe. Wow. Met ene binne in 'n amper sê ek iets anderster, 'n plastiese sakkie. In sy eie sakkie. In sy eie sakkie. OK. Kom ons praat bietjie oor hierdie goeters. Ek sien jy het hom nou daar. Maggots. Nou maggots het nou ver gekom die laaste paar maande. En ons het daarmee begin hengel en baie van ons het dit al probeer. 10 jaar terug het ons dit self probeer maak en alles en jy kry dit reg, maar dit is 'n gemors. Ja. So julle het dit nou maklik gemaak. Ja, kyk Werner, ons het
gesien die tendens in Suid-Afrika is die ouens wat met maggots vang baie groter sakke vis. Dit is nie 'n nuwe ding nie. Ons gebruik maggots al vir baie lang tyd. In Europa is dit een van die mees gebruikte aase, jy weet. So maggots is regtig 'n veelsidige aas wat jy kan gebruik en ek sien al hoe meer ouens stel dit op. Maar die moeilikheid met maggots is jy vars maggots koop en jy brou mooi voor, kan hy miskien 'n leeftyd hê van 4 tot 6 weke as jy hom koel hou en reg hanteer. En ook die skoonmaakproses is 'n tydsame proses wat baie ouens nie in die weektyd het om te doen nie. So ons het gegaan en ons het gekyk hoe kan ons dit makliker maak vir die hengelaar daar buite. Ouens wil met maggots hengel, almal vra hoe gebruik jy dit? Jy weet, dit's 'n nuwe ding vir baie hengelaars daar buite. En ons het toe met die Big Pink maggots opgekom. Dit is 'n regte maggot soos wat jy sal kry, maar hy's gepreserveer. Die pink kleur kom uit die vleis wat hulle eet, het rodamien in. En dan na die tyd sit ons nog rodamien in, so hy is baie pink. As jy kyk na jou groot karpengel, baie van die helder kleure, val in kleurwater, is goed wat uitstaan. Dit is mimiek ook bloedwurm of tipe wurms wat in die dam natuurlik voorkom. Wat rooi is. Ja, wat rooi is. So jy weet, dit is 'n baie, baie goeie aas en ons het dit al van die, ons het dit getoets hier net na lockdown laas jaar om te kyk of dit werk. Ons het toe deur die hele proses gegaan. Hierdie jaar het ons borghengelaars hard met dit begin hengel en almal kry goeie resultate. So jy weet dit werk vir ons. Dit is 'n baie baie unieke produk. Hoe ek daarvan hou om hom te hengel, ek sal hom net ek sit so 3 of 4 op 'n hoek. Ek gebruik die Raichi Ultra hoekies en dan maak ek 4 op. Jy kan hom hengel met 'n wurmpie agter, jy kan hom hengel, ek sit baie keer die Big Cheese float voor hom, dat hy net 'n bietjie buoyant is om op te staan. Jy weet, veral die Maddies love it, ek het karp, Maddies, geelvis, jy weet, enige vis spesie hou baie van hierdie maggots. Ek weet nie wanneer. Ja, ek, met die maggots, nou, ons het begin, in die beginjare het ons met lewendige maggots gehengel, en ons wat nou baie by wereldkampioenskappe was en so, en daar koop jy hulle by die liters, en jy voer hulle by die liters, en jy het verskillende kleure, jy het rooies en oranjes en alles, en die roach en die bream hou van die oranje, hulle maak oor see, in Europa maak hulle so helder neon oranje ene, wat nogal in die skoner waters uitstaan. Maar hier het ons toe begin om hulle dood te maak, met 'n spesifieke proces, maar jy kan hom soos jy sê, so 3 weke, na so 3 weke in die yskas, dan begin Annetjie van sê, hierdie maggots begin nou ruik, so moet hulle gebruik of ons moet hulle uitgooi. Ja. So, jy kom nie heeltemal by so lang tyd uit nie, en jy kan hom, jy moet dit voorberei, en daar is 'n prosesie, en die van julle wat met vars maggots hengel, gaan kyk op Volhengler, gaan sit in maggots, en dan gaan jy hele klompie artikels kry daar oor, en daar verduidelik ons vir julle precies hoe om het skoon te maak, en hoe om het dood te maak, want jy moet hom dood maak, jy moet hom nie gaar maak nie. So julle maggots is nie gaar nie, nee. Hulle is net dood. Hulle is dood en gepreserveer. So dit is die visie van 'n hoë konsentrasie na 'n lae konsentrasie. Hulle hou hulle mooi vorm, ja. Jy weet. Ek sien hulle is perfek. Hulle lyk net soos die maggots wat ons dood maak. Ja. So jy weet die tekstuur en hy haak maklik. Dit is 'n baie skoner, jy weet, aanwending van die maggots. Jou vingers gaan net pink wees, so as jy ouens langs die oewer sien met pink vingers, weet jy wat hengel hulle mee. En jy kan dit van ver af sien, maar die pink maggots is regtig iets uniek en dit het 'n baie ligte, jy weet, ligte ondertoon van die preservative, maar die maggots self is 'n baie baie mooi tekstuur en hulle vertoon mooi op jou hoeke ook, jy weet. So hengel jy ooit verskillende kleure, byvoorbeeld 'n rooie en 'n witte saam of 2 rooies en 'n witte of ja, verseker, ek doen dit baie, en wat ek nou agtergekom het, ek sal Barend het die real maggots, dit is die witte, dan sal ek sê nou maar op die boonste hoek wit sit en die onderste hoek pink, as ek sê hulle eer die wit, dan sal ek oors change wit toe, of ek sal wit, pink, wit, as 'n kombinasie op die hoek, net om die contrast, want onthou ek dink baie vissing en skakerings van grys, of wit en grys, en as jy die pink en die wit langs mekaar het, dit tel net hulle aandag baie beter op, so ek sal het verseker in kombinasie. So, die ander ding is 'n wurmpie te hengel met die wit maggots voor, ons het ook maar 'n rooie, 'n kariba wurm, en ek vind dat die groter maries soek die langer, groter profiel, en nou 2 weke terug het ons loskop gehengel, en toe het hulle die lang wit deegje achter hom gesoek, die rooi neusmodder vis. Ja, ek het gesien, het een groot aas, een groot profiel, met die maggots voor.
Maar jy weet, is natuurlijke kos, so die proteïne en hulle soek dit. Maar ek sien ook die karpe, as jy bijvoorbeeld maggots op die ene hoek sit en maggots met een wurm op die andere hoek, asof die karpe die groter ene optel. Nee, wat ek en Christopher ook achterkom het ons bij Jackie Engel, as ons het met twee of met so drie maggots op die hoek gehengel en dan vang ons die hele tijd die klein marries en ons gebruik kleiner hoekies. En toe ons die een profiel begin soos, ons sit soms 6 of 7 maggots op die hoek. Wat hy so klossie is. As hy so klossie is, dan tel, dan al die maries het dadelijk groter geworden, al hier nou 700 gram maries toe. So het is raar, partykeer speel net rond met die hoeveelheid maggots op die hoek, met die kleurprofiel van die maggots, jy weet, en die dag is hulle lus vir, hulle eet maggots die dag, maar partykeer soek hulle, een vaars maggot, partykeer soek hulle pink, partykeer soek hulle wit, jy weet, het is maar die selfde as met die fluit, die selfde as met enige hoek aas. Ek dink hierdie is een baie, baie goeie alternatief vir baie ouens wat net een deegie en een floutie en een milliput as een optie gehad het. Hierdie bring nou een extra layer in en jy moet sien die ouens maggots, allemaal is mal, waar krijg ons het, wat kan ons, hoe gebruik ons het, so, jy weet ouens gebruik het, jylle gaan sien die resultaat is daar. Ja. Ek sien Barend het weer een sak vol vis gevang. Hy het 150 vis in een dag by kees gevang. Dit is een ongelooflike sak. Doubles. En hy sê net maggots boonder. Jy weet, so, jy weet die, dit werk. En ek dink dit is die belangrijkste ding van enige product wat jy nou buiten sit. As ouwens vis vang met dit, dit is van, jy weet, meer en meer ouwens dit gaan reuse. En ek dink, vooral by die SLC, het is nou een paar ouwens wat goed saam. Ja. Ek het een paar oproepen gekry wat die pink is specifiek soek, jy weet. So, het is lekker dat van die ouwens nou dit gaan toetsen. En het is nou lekker, jy vat hem saam. Hoe lang hou hy op die raak? Tussen 4 en 6 maanden raakleeftijd, so dit, het sal in jou kas hou vir so lang, ek denk nie, dit gaan so lang. Nee, het gaan nie so lang uit, dit gaan een naweek uit. As ek sien, hoe gaan nou daar by die fabriek uit, jy weet, dit is ongelooflik hoe baie ouwens die maggots nou opneem, en ja, so jy gaan dit nie meer in die tijd nie, maar dit kan so lang uit in jou kas. So, vir jou ons van Kitmans Hoop wat gevra het, waar krij hulle dit? Ek denk hulle kan bestel, so krij jou hengelwinkel, jou local hengelwinkel in Namibia, om te bestel, sommer saam met die dippies, een emmer of twee, met een klompie maggots. En dan, ja, hulle kan ons net skakel op Big Daddy Bites Manufacturing op hulle Facebookblad, is die nommer daar so, die winkel kan skakel, ons sal het dan koerier vir jou, ons waar ook al hulle is. Ok, nou gaan ons weer een vraagje vir ons, gee iets weg. Awesome. Ons gee van Legends, Pro Angling in Sasselburg, een 500 rand voucher, is het net in Sasselburg, of is het... En Louis Trichardt? Louis Trichardt ook. Ek gaan Louis Trichardt boelie, is by al twee winkels. So okay. Ons sal 500 voucher kom ons doen dit, dat die wenner, waar ook al die naaste is, kan okay. Dit so jou naaste Legends Pro Angling. Yes. Ek het vir jou vraagie, en as ek klaar die vraag gevra het, gaan kyk ons na insetsel van Gilbert Foxcroft en sy kliniek by Rode Koppies. En ek vraag vir jou, en die antwoord is in die Oeveringelaar, Barend is vir ons vertel van wat in sy kas aangaan. En hy noem dit daar, hy noem hom 300. Wat is dit? Kom ons kyk, Gilbert Foxcroft, Rode Koppies, Karpengel Kliniek. $60, $65, $70, $75, $80, oor jou skouer gooi nie, want dan noem hulle het 'n pendulum cast. So ons moet oor ons koppe gooi. So ons het 'n tegniek ontwikkel wat vir ons werk, sodat jy distansie en absolute akkuraatheid kan kry. Ons gaan vanmiddag die casting hanteer, maar hier is sommer 'n klein preamble. So wat ek doen is, hierdie hand vou ek om my visstok se handvatsel. As ek so draai, so jy sien my vinger, my wysvinger en my duim, maak 'n vee. Nou dis my mik. Yes, I don't use the full anti-tangle sleeve on my rigs. Because I want the rig to be able to hinge in more than one place. Because the more additional movement I have, the more assured I am of presenting the rig in the right place. So with that system in place,
let's say I'm not sure. I felt with a marker float, and it feels like there's heavy silt. I then take that system and I move it further up, like that. Just make sure that your note trace bead still stays in place, because what happens is when this gets snagged up, that thing pulls off and your rig is now ending up as a safe rig. So if your line would break, the fish swims away with this hook link by itself, and probably within 10 minutes he would have worked it out. Because when there's no pressure on a hook, a fish can suck and blow and it can get rid of the hook in just minutes. Ek maak my braid nat. Want braid kan windlope maak, maak nie saak hoe goed hy is nie. Dit maak net vir 'n baie eenvoudige cast. Maak seker dat jou drag vas is en maak seker dat jy 'n vingerhoed van 'n aard dra. Ek gebruik braid wanneer ek my maker float gooi en ek het 'n 50 pond braided leader aan en ek het J-braid 20 pond op hierdie stok. Right, kom ons gaan gou. Ja, en nou was toch een beetje op de gang. Toen ik omval, toef, daar tref je die boer. Jo. En hij is ingehaakt, nee. Zo, so nou, al wat ik doe is, ik maak zeker dat ik die breid vasthoud, die stok vasthoud. En ik trek hem en kijk naar die vis op zijn punt. Het is definitief op een zilterigheid, want daar is baie min beweging op die vis op zijn punt. Daar gaan hy so klein bietjie. Right. Kom ons kyk gou diep is hy daar. Nou hou ek die lyn lekker styf. Ek maak seker dat my bylaan bo is. So vir die van julle kan hier na die kante toe kom dat ek gou vir julle wys. Ek maak seker dat die bylaan se lippie in die bokant is. Ek het 'n quick drag control, so my crosscast 5000 het 'n quick drag, so dis baie maklik om vas en los te maak. Nou gee ek 1 voet, 2 voet, 3 voet, 10, 11, 12 voet. So nou het ek van 19 voet af 12 voet gekom, so ek trek hom nou teen die walletjie op. Kyk, die lengelaars kan maar kansen vat. Ek moet nou net eers sê, ons het nou gesê, daar is een reel. As jy in 4 weke iets gewen het, dan mag jy nie weer antwoord of inskryf nie. Jaak van Skalkwyk, jy het jou net een prijs gewen, nou gooi jy alweer een antwoord in. Ek watch vir jou. Luister, julle ouwens is wonderlik, julle is baie goed. Baie dankie dat julle kyk en lees. Ons soek die regte antwoord soos hy in die oefeningelaar staan op bladsy 31. 300 is unieke wit pineappel. So ons het gegaan, alhoewel Raymond eerste was met pineappel, het Shane Briel die regte antwoord gegee van wit pineappel. So, jy het 'n 500 rand voucher en ek neem aan jy is van hierdie area, so jy gaan seker Sasselburg toe. Ja. En gaan koop vir jou 500 rand se goedjies. Mooi Shane, well done. Jy het my nou hier so half onder dwang. Ek was nou te sissy gewees om daai ander kaas te ruik. Kijk, ek het die wijner afgeskreeu op die dip, maar hy moet ek sal hierdie kaas ruik, want ek gaan met hom hengel. Oef, maar jy kan hom nie te nabij ruik nie. Nee, goeie genade. Is hy sag, nie? Ja. Is hy lekker spongy. Okay. Nee, luister, so waar kry die ons hierdie goed? Waar kan hulle hierdie koop, daai koop, die maggots koop? Hierdie naweek het ons alles gelaunch. As julle gaan kyk op Big Daddy Baits Manufacturing of Big Daddy Baits Big Fish Series op Facebook, dit is die twee pages wat jy kan follow, daar is ons die sing, ons het die hele lys van al die winkels waar die launch gebeur het. Southside Angling het ons die official launch gedoen en ons was daar by die winkel en hulle is ons partner met die videos vir Big Daddy Baits, so jy weet, al die ander winkels, daar is omtrent 20 winkels op die lys waar julle nou vandag dit kan kry. Hierdie week gaan die maggots uit na dieselfde winkels toe en dan gaan ons uitbrei na al die ander winkels reg oor Suid-Afrika. So gaan op Facebook, gaan kyk na Big Daddy Baits Big Fish Series of Big Daddy Baits Manufacturing en daar is ons al die name van die winkels waar julle dit kan kry.
online by Legends Pro Angling, Legends Pro Angling en Louis Trichard dieselfde. So nee, ons sal dit dan op. Dankie Raymond. Ek het nou vir julle 'n verrassingkie. This is a very nice prize. We're not going to give it away today, but I would just like to show you. This is a shirt worn by Gilbert, signed by Gilbert, at a very special occasion. It says 2010. It has a cop embroidered on it, and it was worn, and some magic happened during this tournament. We're going to chat about that later. And you can win this this shirt. It is an extra large, so you can win this. Watch next Tuesday at 7 o'clock on the Bank Angler Facebook. Dan gaan ons gou kyk na 'n lekker insetsel. Ons wielervenote, Gys Spitzer, ons het vandag by hulle gaan kuier. Ons sê vir hulle baie dankie dat hulle ook betrokke is by die program. En ons het so 'n bietjie gaan rondkyk. Elke week gaan kyk ons na Performers Corner en almal wat baie goed doen. Maar ek hou ook dop. Wie's die ouens wat wat opkomend is, wat begin om te wen? En dan wonder ek altyd, was dit geluk om hier in die begin goed te doen of is dit nie? Besluit vir jouself. Ons gesels met Pieter Bouwer. Hallo julle. Ek hier by Gys Spitzer Motors. Ek is in Pieter Bouwer se kantoor en ons het vir hom so 'n surprise onderhoudjie. Pieter Bouwer is een van die nuwe ouens wat by Promania aangesluit het. Hy's nou al lank betrokke by dit, maar hy het nog nooit kompeterend gehengel nie. En die eerste kompetisie wat hy gehengel het, het hom so 'n bietjie gerattel en hy het gesê, "Jog, weet nie gedink die kompetisie is so sterk nie." En die afgelope naweek het hy nou sy eerste kompetisie gewen. Hy was eerste gewees, het sy sone gewen en hy was eerste overall by die Promania. So ons gaan nou met hom gesels. Ons wag net dat hy inkom. Hy weet nog nie ons is hier nie. Pieter, jy is op kamera. Yes, man, al sy. Jy het 'n goeie môre. Jy het nou lekker Promania's begin hengel. Ja, ja, jy. Eerste keer het jy 'n bietjie gehakkel. Dit was moeilik. Dit was moeilik geweest. Dit was maar vir die eerste keer het ek gewen vir die eerste keer. Nou hierdie naweek het afgelope naweek het jy gewen. So jy's 'n rookie, jy's 'n nuwe ou wat gewen het. Eerste kompetisie het jy gesukkel, tweede het jy gekook. Hoe voel jy? Nee, ek voel fantasties. Ek voel regtig super opgewonde en ek kan nie wag vir die volgende Promania kompetisie. Wat het jy anders gedoen? Hoekom jy gewen? Man, Werner, eerstens het ek die metode gaan gebruik om die die meet of meet op die lyn van 95 meter. En toe het ek maar net op daai kol bly gooi en bly hengel en net op die een aas gebly en niks anders verander daarvan. En toe kom hulle in. Toe kom hulle in. Ja, toe begin ek die vis sommer vroeg die oggend vinnig op te tel. En ek was so gelukkig dat ek op 'n stadium sommer dalk sommer so 2-2 ook gevang het. Wow, wat 'n wen het julle gehengel, Pieter? Leeuplaas, Volendam. Julle is ook nou vir die eerste jaar het julle 'n Gys Spitzer span in die veld gesteek. So wie is julle span? Man, eerstens die span Gys Spitzer Motoring span. Dit is ek myself, Pieter Bouwer, Mornay Mostert, Alpie Potgieter, Reino Innendale en Fanny de Jong. Dit is 'n sterk span. Yes. Gaan julle by die finaal wees en by die Classics? Ja, verseker, ons is deel eerste losel. Wel, baie dankie. Ons is baie trots op julle. Julle is ons wielervenote en ons kyk uit vir julle en ons sê vir jou van ons kant af baie geluk om so vroeg in die reeks al te begin wen. Nee, baie dankie. Was 'n lekker experience gewees en is alles van bo af eerstens en nee, ons moet net aanhou. Sien julle by die finaal. Dankie, waardeer dit. Wel, daar het jy dit. Jy besluit self. Was dit beginner vlak of not? Kom ons hou hom dop vir die volgende kompetisie. Raymond, iets interessants. Hy het nou so baie nonchalant daaroor gepraat van hy het nou gemeet. Nou, dis iets wat nie altyd daar was nie. Toe ons op 'n stadium teruggekom het van 'n feeder kampioenskap nog voordat feeder werklik waar vlam gevat het, het ons 'n die Marcel van 'n einde toernooi gaan hengel. En daar het ek gesien die ouens
staan daar met hulle stokke en hulle meet iets af en ek het gaan kyk wat dit is. En so meet hulle toe dan nou af. Ons het dit nooit hier gedoen in Suid-Afrika. En kom ons terug in die eerste keer dat ek twee penne daar insteek en afteek. Toe kyk die ouens my asof ek mal is. En nou doen elke ou dit. As jy dit nie doen nie, is jy nie op die kom. Ja, kyk, dit was moeilik met Night Dogs. Ja, dit was om met die klip en Jack was. Maar nee, definitief die klip maak 'n baie groot verskil in enige ou se hengel. Jy weet, as jy konstant net op 'n hengel kol kan hengel, dit maak 'n groot verskil. En ek dink vir al ouens wat net begin, jy weet, ons sien 'n baie groot tendens van ouens wat nou clubs toe skuif wat sosiaal gehengel het, wat dan want onthou dit's 'n veiliger omgewing nou met COVID, dit word georganiseer en jy weet, jy voel veilig in daai omgewing. En as die ouens wat daar begin net kan leer om 'n bietjie meer, jy weet, daai call is een van die belangrikste goeders en ek dink nie dit's lekker nie. Ek dink hy's op die regte pad. Stick to his guns. Maar wat vir my merkwaardig is van hengelaars is daar's continu bly ons groei. Ek het al gewonder, jy weet as ons die tyd besig met die tydskrif dan dink ek genade. Hoeveel maniere is daar wat jy 'n flou teen 'n DG kan aansit? Maar elke keer kom daar iets nuuts uit. Elke SA's, elke keer as iemand 'n Pramania wen, dan het hy iets anders gedoen. Dan het hy iets nuuts gedoen. Dan nog groei gewees. So ek dink nie hengel gaan sommer gou stagneer nie. Ek dink ons sal bly groei. Kyk nou daar. Waar het jy 'n jaar terug gedink maggots in 'n bottel? Nee. En die belangrike ding is dieselfde met enige ander sport. Rugby het jy met 'n leerbal eers gespeel. Toe begin hy hierdie knobbies opkry sodat hy meer aerodinamies kan wees, dat hy regtig te trek, dat hy meer grip het. Jy weet in hengel het stok al verbeter, katrol het al verbeter, al die goeders, maar die baie keer is daar nuwe vernuwing in die hoek ase byvoorbeeld op hierdie manier of vernuwing in tipe geer. Of net die manier wat die ouens dit doen of die aanwending. Jy weet die meer die stokke goedjies. Ja, dit maak 'n baie groot verskil. Ja. OK, nou gaan ons 'n lekker prys weggee. Ek sê baie dankie. Thank you Sensation Angling. It gave us a nice prize. It's a Okuma 12-foot Barbarian rod. We are teaming it up with a Pulsar 5000. Baie lekker buitenrander katrol. En ons gee vir jou 'n mooi For Anglers t-shirt by en 'n Astonic handboekie. En dit word af en 'n DVD en dit word afgelewer deur JKJ Express Koeriers. Goed. Raimano, ek wil hê jy moet weer 'n keer vir my die dice rol. Die dice gooi en dan gaan ons om doen wat W4 6. Nee, lucky. Okay, ons begin. Luister, nou moet julle my nou help. Ek wil nou nie weer twee barbarians weggee nie, hoor. Ek moet nou die regte antwoord kry. So. Jonathan daar agter, Raimano hier langs aan. Ek help my. Okay, 1 is 65, 2 269 3 343 4 156 5 106 en die wenner is 6de keer 209. Kom ons gaan kyk wie is 209. En die gelukkige wenner is en hy is 'n Safof maandelikse lid. Willie Nel. So baie geluk Willie. Willie Nel, jy het 'n Barbarian 12-voet met 'n Okuma Pulsar met die komplimente van Sensational Angling en dit word afgelewer deur JKJ Express. Wat doen ons volgende week? Eerstens wil ek gou vir jou sê baie dankie saam met ons gekuier het, dat jy jou kennis gedeel het en dankie vir innovering in hengel. Baie dankie Willie. Ek wil ook net van ons kant af sê baie dankie wat julle vir die sport doen. Dit is altyd lekker om met julle te kuier en julle advies en tips op hierdie program te sien. So, jy weet almal wat daar buite is, waardeer dit ongelooflik baie. En julle daar buite is die beste. Ja. Baie dankie vir julle. As dit nie was vir julle nie, was ek nie hier in Raimano ook nie. Nee. Wat doen ons volgende week? Volgende week het ek so 'n klein verrassingkie vir julle wat ek nou met julle gaan deel nie, omdat dit 'n so 'n spesiale gas. Dan gesels ons ook met Neville. Neville Voort, hy kom ateljee toe, ons gaan met hom gesels oor 'n paar interessante dinge wat hy in hengel opgetel het die laaste jaar of so. Hy is ook nou weer 'n ouetjie wat begin het om kompeterend te hengel. Jy weet Neville is een van daai ouens wat omtrent enige manier kan hengel. Hy was nou al, ek dink 12 keer by wêreldkampioenskappe gewees. Hy was al in die wêreldkampioenspanne.
En hy is 'n uitstekende presteerder en hy is 'n hengelaar van formaat. Ek en hy gaan hierdie week 'n bietjie hengel. Ons gaan 'n lekker program vir julle bymekaar sit. Ons gaan 'n klompie tips met julle deel en ons gaan seker maak jy bly op hoogte van sake. En ek gaan ook vir julle volgende week sê ek gaan vir so 2 weke nie hier wees nie. Dan vat Neville oor en hy gaan lekker kuier saam met julle en 'n paar spesiale gaste hê. Ek wil ook baie dankie sê dan eerstens vir Emano wat 'n gas was hier by ons. Dan wil ek sê vir Gys Spitzer wat aan boord is, hulle is ons wielervenote en hulle is nou 'n amptelike borg van die program. En dan wil ek vir Thys Venter van Orion Audiovisual sê baie dankie dat ons die tegnologie het sodat ons vir julle 'n program kan aanbied en dit bly elke keer beter word. Of vir Jonathan en Jessica en almal wat deel is hier van Tobias, dankie dat julle opoffer om vir die mense daar buitekant 'n mooi program bymekaar te sit. Elke borg wat hier was, elke ene wat deel was om met ons te gesels het, Josef en Spyker en wie met wie het ons nog gesels? En met Pieter, die nuweling wat nie gelukkig was nie, wat hard gewerk het. Baie dankie. Ons sien julle volgende week Dinsdag aand 7:00 op die Oeweringelaar se Facebook bladsy. Tot ziens.